Voor ek julle 'n bietjie gaan vra, of kom ons hoor gou 'n bietjie, by watse dam was julle gewees? Wat is die dam se naam? Kan julle onthou? Ja. Wat is sy naam? Vra gee 'n bietjie vir hom die mikrofoon daar dat hy praat. Die Valdam. By die Valdam. En ek hoor die Valdam het lekker baie water gehad, so hy's lekker vol, né? So daar's seker baie visse om te vang, né? Gee gou vir hom die mikrofoon. Maar dit is moeilik om in te gooi want daar's baie gras. Daar baie gras. Ja. En dan haak jou stok so die aas in die gras vas. Ja. Ah, okay. En hoe laat was julle al by die dam gewees? Gee vir hom die mikrofoon. Ons was so by 5 uur se kant by die dam en ons het 7 uur begin. So hoe laat het julle opgestaan? 4 uur. Hè, op 'n Saterdagoggend. Het julle al 3 uur opgestaan? Ja, dis baie vroeg, né? En hoe lank was julle daar gewees? Hoe lank was julle daar? Vra gee 'n bietjie daar vir hom die mikrofoon dat ons hoor. Ons was so 9 ure by die dam. 9 ure? Ja, about. Om al daai visse te vang. Dis 'n lang dag, né? Ja. En dan moet jy die hele dag daar wag in die son. Hè? Ja, meneer. Okay, so waar's Jean-Roux? Gee 'n bietjie vir Jean-Roux die mikrofoon, ek vir hom 'n paar vrae vra. Jean-Roux, jy het die naweek 8 visse gevang, Ja. né? Okay. Watse aas gebruik jy wanneer jy vis vang? Kariba wurms en slangwurms. Kariba wurms, wat is dit? Dit is ertwurms. Ertwurms. Dan maak ek bietjie naby in jou mond. Ertwurms. En waar Ja. kry jy dit? By ek weet nie wat is die vis. So jy koop dit by 'n winkel. Okay. En wat is die ander ene wat jy gebruik? Slangwurms. Slangwurms. Hoe werk daai goed? Sit jy dit aan die hoek? En dan watse visse kan jy met dit vang? Jy kan babers en karpe vang. Wow, okay. Wie het jou geleer visvang? My pa. Het jou pa jou geleer? So vang jy en jou pa saam vis? Ja. Gaan julle baie? So nou en dan. Waar vang julle oral vis? Meestal by die Valdam en partykeer by die Geelrivier. Okay, alright. En is dit lekker? Ja. En hoe jonk was jy gewees toe jy begin visvang het? 4. 4 jaar oud. Wow, dis baie, baie goed. Gee 'n bietjie daar vir Keegan die mikrofoon. Keegan, jy het die naweek 2 visse gevang, nê? Nee? Ja. Hoe lank moes jy wag om daai visse te vang? Nie lank nie. Nee, was dit vinnig na mekaar? Ja. So het jy die oggend vroeg begin en toe sommer dadelik alle vis uitgetrek? Ja. Dis nice. En wat doen julle met die visse? Ons hou dit in 'n kiepnet en dan na dit dan weeg ons die visse En waar is die kiepnet? in die water. In die water, sodat die vis aan die lewe bly. Ja. En as julle hulle klaar geweeg het? Dan gooi ons hulle weer in die dam. O, okay. So julle eet hulle nie? Nee. O, okay. Dink jy mens moet baie geduld hê? Hè? Ja. Moet jy baie geduld hê? So as jy nou so langs die viswater sit, wat doen jy as jy wag vir die visse om te byt? Sit op my stoel. Net op jou stoel en doen niks. Eet iets. Ah, okay. Gee 'n bietjie daar vir Aiden die mikrofoon. Aiden, jy het die naweek 1 vis gevang. Baie geluk. Dis great. Wat was die grootste vis wat jy al ooit gevang het? 14,5 kilos. 14,5 kilogram. Hoeveel weeg jy? 30 kilos. So hy is amper die helfte van jou. Hæ? Kan julle dink om so groot vis te vang want die helfte so groot is soos wat jy is? Hoe het jy daai vis vasgehou? Nee, ek kon hom nie vashou Kon jy hom my nie pa vashou nie? het. Jo, jy moet seker 'n lekker sterk stokkie om daai visse te kan vang, né? Ja, maar dit is net baie keer as 'n mens se stok breek, as 'n mens soos 'n vis het. Baie keer gaan die vis in so struktuur en dan moet 'n mens hom probeer uitkry en dan snap jou stok of Snap jou iets. stok, die stok of die lyn. Die stok baie keer en die lyn baie keer. Jo, okay, dis baie rof. Wie het jou geleer visvang? My pa en Jou pa, my pa en my oom. jou oom ook. En vang hulle ook baie vis. Ja. Dan gaan jy dan saam. Ja, hulle vang baie kompetisies en alles. Okay, en het jy ook sulke kompetisies gedoen saam met hulle? Nee, ek het net een bash kompetisie, dis al. Okay, alright. Joshua, vat bietjie daai mikrofoon. Watter vis wil jy nog eendag vang en hoeveel wil jy hê moet daai vis weeg? Ek wil 'n baas vang en ek wil hê hy moet ek weet nie. Hoeveel het die vis geweeg wat jy die naweek gevang het? Kan jy onthou? Kan jy nie onthou nie. Was dit 'n groot vis? Nee. Wat 'n tipe vis is dit gewees? Ek het 2 babers en ek weet nie of dit 'n karp was of 'n Karp. geelvis. Okay. En watse visstok gebruik jy? 10 voet. En waar kry 'n mens daai visstokke? Ek weet nie. Weet jy nie waar jy dit kry nie? Jou pa het dit vir jou gekoop. Ja. Okay. En as jy die aas op jou visstok sit, sit jy dit self op? Ja. Okay. Wat se aas gebruik jy? Ek gebruik aardwurms en springwurms. Okay. So is wurms maar die beste ding om te gebruik? Ja. Wow, okay. Alright, Eckhart. Gee 'n bietjie daar vir Eckhart. Geniet jy visvang? Ja, meneer. En met wie vang jy gewoonlik vis? Saam met my oom, maar hierdie laas naweek het ek nie met my oom gegaan nie, want my pa het my gevat. Okay. Van my oom se seun het gaan atletiek doen. Okay, alright. En dan waar gaan vang julle gewoonlik vis as julle gaan vang? Daar so by die Valdam, oom. By die Valdam. Okay. So julle hou maar van die Valdam, is dit omdat die meeste visse daarin is? Huh? Alright. Ja. En as julle nou Valdam toe gaan, waar weet jy watter kant julle gewoonlik by die dam sit? Ja meneer, as ek soos oor die dam kyk, dan kan ek die ander kant sien, Okay. Maar gewoonlik dan raak ek 'n bietjie confused. Okay. En wat se aas gebruik jy? Ek gebruik wurms en vir daai wat Signature Series gebruik van Luke Levies, ek gebruik 'n bietjie chop chop en TNT met 'n bol. Okay, wat is chop chop? Chop chop is 'n soet dip wat baie aantreklik is vir die visse. Okay, so die visse kom dan vinniger nader. Ja, meneer. Okay. So julle manne, sê 'n bietjie vir my, ek gaan so laat ons al by hom begin, dan gaan hy vir almal die mic gee. Ek wil bietjie by julle hoor, wat is julle grootste droom met visvang? Wat wil julle eendag word? Of wat wil julle graag eendag bereik met visvang? Meneer, ek wil in die Olimpiese Spele deelneem in visvang en 'n baie groot visvang. Okay, great. En joune? Selfde. Selfde. Nice. En joune? Nie presies dieselfde nie, maar ek wil by die Olympics gaan, maar ek wil ook soos baie visvangkompetisies doen deur my lewe. Baie visvangkompetisies. Dis baie nice. En joune? Ek wil see toe gaan en dan wil ek vir my 'n marlyn. 'n Marlyn? Ja. Diepsee visvang Ja. op 'n boot. Ja. Dis baie nice. Het jy dit al gedoen? Nee. Nog nie. Dis 'n lekker droom om te hê. En jy, Jeanro? Selfde. Selfde, diepsee visvang. Het jy al by die see vis gevang? Ja. Is dit lekker? Ja. Bietjie anders as by 'n dam, né? Ja, baie. Ja, julle manne, baie baie dankie dat julle vanoggend met ons kom praat het. Ek waardeer dit baie. Kom ons gee vir hulle 'n lekker hande klap, julle.